Goeiemôre geliefdes in ons Here Jesus Christus. Maandag 24 Augustus. My naam is Tini de Bruin en dit is my voorreg om hierdie week tot Sondag ook so bietjie met u te gesels. Die gemeentetema staan onder die opskrif roeping en diens. En dan hierdie week spesifiek jou gawes vir die Here. Nou ons vra mekaar altyd die vraag van wat kan ons na die Here toe bring, en ons sal later volgende Sondag ook spesifiek hierna kyk. Maar ek wil dit hierdie week so bietjie uit die oogpunt van losstaande psalms benader. En ons begin dan vandag by Psalm 36 vers 10. U is die bron van die lewe. Deur u lig lewe ons. Die simbool van 'n bron of 'n fontein wat dikwels in die Bybel gebruik word, wys op die diepe geheim van 'n kerk, van 'n gemeente, van 'n gelowige se geestelike lewe. Dis tog nie eintlik nie 'n geheim nie, want ons weet mos, ons leef vanuit sy woord. Maar dit is goed dat ons mekaar van tyd tot tyd en elke dag herinner daaraan dat ons nie die oorsprong, die wortel, die kern van ons geloof uit die oog moet verloor nie. Ons Christen wees begin by God. Ons kerk wees begin by God. Ons gemeente wees, ons lewe onder mekaar kom van God af, is 'n gawe van God af en ons leer by hom wat dit beteken om dit uit te lewe. En daarom gaan dit daaroor dat ons as kerk, as gelowiges, vanuit hierdie bron moet leef. Ons kry die liefde, die sorg, die deernis van God, kry ons by hom. Dit wat hy vir die ganse mensdom, maar vir jou en vir my in die besonder het, mag ons nie net vir onsself hou nie. En daarom is dit belangrik, ons moet onsself die heeltyd herinner waar dit begin het, by God se liefde vir jou en my, wat in Jesus vir ons waar geword het. By hierdie bron vind ons nie alleen rus en vrede en word verkoop, soos wat Psalm 23 sê nie, maar hierdie bron maak van ons ook bronne van water wat opborrel, van 'n lewe wat uitborrel na die wêreld daar buite. Liewe gemeente, liewe geliefdes, in die lig van die bron, in die lig van die woord, kry ons nie net die roetekaart na die bron toe nie, maar ons kry ook die roetekaart na die lewe toe. Die lewe wat vanuit hierdie bron in die wêreld moet ingaan. En dis die lewe wat ons moet gaan leef. Vanuit ons daaglikse oorgawe aan Christus, ons hernieude verbintenis aan hom, vanuit ons toewyding aan hom, sal hy vir ons die krag gee, die lewe gee, wat die leefwêreld waarin ons is, gaan verander. Mag jy dit so ervaar, mag jy opnuut gemotiveerd wees, om dit wat die bron, wat jy by die bron kry, 'n werklikheid te gaan maak. Ons bid saam. Dankie Here dat U ons bron is. En dankie dat ons nie twyfel oor wat U vir ons gegee het nie en waarvoor U ons wil gebruik nie. Dankie dat U ons ook vir mekaar gegee het, dat ons vir mekaar ook hierdie bron kan gee. Amen.